Dag sê mense, hoe meer is die naam. My liggie skyn soos dit 'n gloeiwurm betaam. Kinders vat hande, staan by mekaar om die aarde teen besoedeling te bewaar. Die aarde is ons tuinplaneet. Ons moet die aarde red. Staan gereed. Ons doen wat ons kan. Span elke spier. Saamwerk, kinders, dis al manier. Vergeet eers van die sterre, vergeet eers van die maan. Ons moet 'n plan vir die aarde beraam. Maak skoon die see, maak skoon die lug, maak skoon die aarde se mooi gesig. Beskerm die aarde teen die mal gevaarte van Mal oorbal, hey, breker, oorbal, mal oorbal, breker, oorbal. Mense raas, maar ek's die baas. Het niemand gaan vra of verbeel ek my. Dis daai ou. Hey, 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 hey. Dis breker, oorbal. Hey, hey, hey. Mal, Oorbal. mal, oorbal, hey, breker, oorbal, hey, hey, hey. Mal, oorbal, hey, breker, oorbal, hey, hey, oorbal. Luister, Tantra. Julle is steeds besig om die aarde te besoedel, maar ek het iets van die sterre bekom wat 'n groter gevaar inhou. Berei julle dus voor vir julle laaste stryd teen die lig. Die eerste persoon op aarde wat die diamant sien, sal die krag van die lig verkry. Soos die hart van die planeet. Ons die bewakers van die lig, van elke dier en blom en vlug, soos die kind van die ster. Ons is die hart van die planeet. Ons die bewakers van die lig. Maar ek is nou moeg daarvoor om al hierdie onheilspellende berge te moet uitklim. Jy kan mos kampdag wille perde tem. Jy kon gerus een vir my gekry het, jy weet. Vir 'n uil wat so oud soos ek is, is dit darem 'n beter manier van reis. Wel, ek moet sê, Hula, selfs in my wildste drome kan ek jou nie sien rondgalop in die berge nie. Dit maak nie saak nie, ek kan dit baie goed sien. Dink 'n bietjie hoe die kieme gaan reageer as hulle my sien aankom op die rug van 'n groot swart perd. Hoe bang hulle gaan wees. Dink jy regtig dat die kieme so vreeslik kan wees, hè? Jy vra nog. Jy moet weer my oupa se dagboek lees. Hulle is so groot soos perde by 'n vol gif wat gemaak is vir net een doel, om aan te val en te vernietig. In jou familie, Hula, word alles erger gemaak as wat dit is. So ja, hier is ons. Daar is die vallei van die kieme. Die vallei van die dood, ja. Ek het in die dagboek gelees dat 'n mens daar nie 'n enkele polletjie gras sien nie. Al wat hier is rotse wat mense eet, slingerplante wat bloed soek en gevaarlike diere. Dis nou nie so erg, Hula. Ja, het lyk my uile maak ook foute. Ek sal in elk geval 'n nuwe weergawe van die dagboek moet skryf. Moet dit net nie nou doen nie. Jy moet onthou ons het nog werk. Dis ons laaste stad die een van die sewende superwese. En ek is baie seker daarvan dat die Morkaan alles in sy vermoë gaan doen om te keer dat ons uitkom. Kom aan, weg is ons. Nou toe weg is julle. Ek moet nog eers vir ons drie 'n strategie uitwerk. Moenie te lank slaap nie. Ek wil nie slaap nie om meer is, ek gaan dink. O, oh, die gefluit van die voeltjies en die geur van die gras. Plek is 'n ware lushof. Is regtig mooi so. Oh. Oh, 'n spierbedasie te mooi. Kom hier na toe, my ou kleintjie, jy moet nie bang wees nie. So, dis 'n snaakse haas, die met 'n groot horing voor sy kop. Ag, kleintjie, kom hier. Wat jy vreeslike tande. Die wortels is seker ontsettend hard in die omgewing. Kom nou, kleintjie. Hey, los my uit. Oei, oh, ja. Wat? Ek is nog nie 'n wortel nie. Ah. Oh, Sst, dis Hula. hey. Oh. Hey. Oh. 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 Kyk bietjie daarso. Jy het uiteindelik iets gekry waarop jy kan rondry. Jou ryperd lyk baie indrukwekkend. Darius, moenie nog lag nie. Dit is 'n wilde renosterhaas, 'n baie gevaarlike spesies waarvan my oupa geskryf het. Oh. Dis duidelik, die wêreld is gevaarlik. Propvol wilde diere. Sorg dan dat jy by ons bly. Jy moet ons tog beskerm. Luister. My liewe prinsesse, kan ons nie 'n bietjie stop nie? Die afgelope 6 ure ry ons al aan mekaar deur die woud. Ek is seker jy's al baie moeg. Moeg, ek is beslis nie moeg nie. Ek het nog nooit beter gevoel nie. En buitendien kan ek net nou by my niggie Gruwel gaan uitrus. Ons is nie meer ver daarvandaan nie. Hooggeëerde prinses Lucretia is besig om fyn swart krulletjies rondom jou pragtige oë te kry. Is jammer. Dis waar, jy lyk regtig bleek. Dis hoogtyd dat jy 'n bietjie rus. Jy moet tog op jou beste lyk as jy by jou niggie Gruwel aankom. Jy weet, ons sê dit net omdat ons bekommerd is oor jou gesondheid. Ons is amper soos jou beskermengele, nee. Dink julle nie ook so nie, Tartrate? O ja, dit is jou beskermengel. Daar, wat 'n pragtige idee, my beskermengeltjies. Dis wonderlik. Maar julle is seker nog nie moeg nie, né? Ons is nie moeg nie, maar jy is moeg. Nou toe, vinniger. Julle niks werk uitvaagsels. Ah, daardie klein adder van 'n niggie wat ek het, Lucretia. Dis nou vriendelik vir haar om my te kom sien, nê? Ek moet myself eers baie mooi gaan maak. Ek moet ook vir haar 'n goeie doepa aanmaak. 'n Baie spesiale een soos net ek dit kan doen. Hoppa. Stop! O, oh, sis. Nig Lucretia. Wat 'n vieslike verrassing, nê? Hallo beeldskone Gruwel, my liefste niggie. Ek is bly om te sien dat jy nog net so stylvol soos altyd is. Ag, dankie, dankie. Ek het nou net tee gemaak. Wil jy nie kom sit nie? Dan drink ons saam tee. O ja, graag. Die reis het my regtig baie moeg gemaak. Sê my bietjie, hoe lyk my nuwe tartrate tank vir jou, hè, Gruwel? Ag, jy weet mos ek bly by die eenvoudige dinge. Ek verkies dit maar nog steeds om my getroue ou besem te gebruik. Sis, Wag 'n oomblik. My besem sal jou afvee. Hy kan dit baie goed doen. nag, los my uit. Ag, my liewe niggie, jy probeer ook altyd om ander te help. Jy is reg, my skat. Maar jy het seker nie net kom kuier om my dit te vertel nie, of hoe? Ek moet sê, jy lees my soos 'n boek. Jy kon dit nog altyd doen, is dit nie so nie? Jy is werklik ongelooflike niggie, ongelooflik Gruwel. Wonderlike Gruwel. Wat moet ek die keer vir jou doen, hè? Jy moet vir my 'n doepa gee, een soos wat net jy dit kan maak. En wat is die vergoeding? Luister nou mooi, die kind van die sterre gaan binnekort aankom in die stad van die kieme. As ons een van die kieme van jou geheime doepas ingee, dan kan hy klaarspeel met Darius en dan sal dit maklik wees om hom te gaan vang. En wat is die vergoeding? Sê my, dink jy dit is moontlik? Dis baie belangrik vir my, my skat. Ek wil iets in ruil hê. Maar wat wil jy nog hê? Jy het klaar alles, my skat. Wil jy hê ek moet die morkaan vra om jou nog mooier te maak? Jy het dit regtig nie nodig nie, jy's klaar beeldskoon. Ek wil soos jy ook 'n suite in die paleis hê. Is jy mal? Die morkaan laat niemand anders behalwe perfekte skoonhede in sy paleis van drome toe nie. Het jy jouself al ooit gesien? Jy lyk ook nie veel beter nie, hoor. O, hemel, wat gebeur met my? Ag, is niks nie. Dis seker maar net die opgewondenheid omdat jy my besoek. Dis jou tee, jou heks. Het jy daarvan? Oh! Ek het jou slag weg, wat hoor jy my? Jy weet wat ek wil hê. Ek soek 'n kamer in die paleis en eers daarna sal ek jou doepa aanmaak vir een van die kieme. Beloof jy dit? O ja, glo my. Kom ek gaan jou 'n skoonheidsroom gee wat ek self gemaak het. Dis 'n ware wonderroom. Jy hoef jou nie meer te bekommer nie, Ola. Die renoster het lankal Die weggehardloop. skoenlappers maak my nou bekommerd. Veral die een met die strepe daar agter, hy volg my nou al van 0:30. Jy lyk miskien vir hom soos 'n veldplof. Hy is miskien bysiende ook. Jy hoef nie vir hom bang te wees nie. Lag jy maar lekker, maar ek sê jou volgens my oupa is als hier in die land van die kieme gevaarlik. Dis hoekom ek my oë heeltyd oop hou. Hopsie! ho. As jy nou my mening gevra het, sou ek sê dat dit baie kalm hier is. Kyk daar, Ola. Jy hoef nie bang te wees vir die skoenlapper nie. Ah! Die kieme se speletjies is regtig baie dom, stem julle nie saam nie? Homerus? Hula? Wees tog versigtiger, Homerus. Om die mooiste blomme lief te hê kan baie gevaarlik wees. Sy het my sommer so aangesluk sonder om my te waarsku. En Hula? Waar is hy? 2 minute gelede was hy nog by ons gewees. Dink jy 'n blomkool het hom aangesluk? Ja. Hula? Hier is hy. Iemand het hom soos 'n worsie vasgebind. Ek stuur hom vir jou. Hy die vreeslike wilde dier. Wees versigtig, hy is gevaarlik, dis 'n monster. Bly stil jou aaklige kiemgespuis. Of dink jy dalk ek is bang vir jou, hè? Wys jou nie. Hy wat laaste lag, lag die lekkerst. Dis duidelik ek sal jou nog moet leer om my te respekteer, hè? Kyk 'n bietjie daar, Darius. Wag hier, ek is nou terug. En wat moet ek met hom maak? Gee hom 'n lesing oor die filosofie. Hy het dit baie nodig. Ek luister na jou oom. Darius, ek voel aan dat daar negatiewe energie op jou pad gaan kom. Jy bedoel die kiem wat ons raak geloop het. Hy lyk nie baie gevaarlik nie. Nee, Darius. Iemand is besig om 'n lokval vir jou te stel. Dit is nie die Morkaan nie, maar ek kan aanvoel jy is in gevaar. Jy weet dat ek soms in ander dimensies kan deurbreek. Jy bedoel soos toe jy terug in die tyd gereis het. Ja, maar soms kan ek ook sien wat verder in die toekoms gaan gebeur. Kan jy die toekoms ook sien? Die beelde is vaag, maar ek sien veral velde van energie, hulle kleure en of dit positief of negatief is. Miskien kan ek dit ook probeer doen, oom. Jy is beslis nog nie reg daarvoor om so iets te probeer nie. Maar ek het mos al in die verlede gereis. Dis waar ek die sterrestelsel van die superwesens en die komeet van Takai gesien het. Jy het wel in tyd gereis, maar voordat jy die toekoms kan binnegaan, moet jy eers jouself baie goed leer ken. Jy is die diamant se kind, 'n stukkie sterrestof in die heelal. Maar jy dra ook in jou wese die hele kosmos rond, Darius. Die ongelooflike grootheid wat jy ontdek het, is na die beeld van die ongelooflike kleinheid wat jou liggaam voorstel. Om die ritme en harmonie te herstel, moet jy jouself ontdek. Maar hoe moet ek dit doen? Reis binne jouself, maak jouself so klein soos 'n sandkorrel in die woestyn. Gebruik jou verbeelding om in elke deeltjie van jouself te reis. Dis hoe jy jou pole van harmonie sal ontdek. Ek moet reis in my eie liggaam. Ja, soos 'n druppel in die oseaan. Ek reis in my eie liggaam, net soos in die heelal. Maar jou eie liggaam is soos die heelal, Darius, verbind nou sy 12 pole van harmonie. Ja, hulle lyk soos die 12 sterrestelsels van die superwesens. Jy was suksesvol, kind van die sterre. Jy is gereed vir die 7de superwese. Sê my, hoekom bly jy nie hierson nie? Ek kan regtig baie goed regkom op my eie. Nee, ek verkies dit om saam te gaan. Jy weet baie goed ek kom weer terug. Ons het 'n ooreenkoms en ek betaal altyd my skuld. Jy ken my tog. Natuurlik, my engel. Gruwel, my dierbaar Gruwel, jy vertrou my mos nie waar nie. Waarom vra jy nog, liefste nig Lucretia? Daar is geen twyfel daaraan nie. Nou hoekom kom jy dan saam? Sodat ek jou kan help om my dopa toe te doen. Dit is baie moeilik. Leuenaar, jy kom om my dop te hou, ek weet dit. Jy is reg. Ek moet 'n oogie hou oor hierdie uitslag. Met die wonderroom wat ek jou gegee het, kan die uitslag groen word. Groen? Moet jou nie bekommer nie. Ek het gelukkig nog ander rome. Ek hoop regtig dit is so, né? Ons vertrek. Gereed? Ons vertrek. Gereed? Ons gaan vertrek! Ons vertrek! Maak jou veiligheidsgordel vas, Gruwel. Dink jy nie ons moet liewer ophou nie? As die toue eers gebreek het, gaan hy ons begin aanval. Jesus, ons is twee. Hy sal te bang wees. Hey, kalm bly. Hey. Hey, dis 'n sagte houdie nie. Kom hier. Ek is baie jammer ek moet julle twee se speletjies kom onderbreek. Maar dit het tyd geword dat ons na die stad van die kieme toe gaan, Ole. Nou, as hulle almal so speel, kan die reis nog baie groot pret inhou. Dit lyk by die kieme is almal baie onvriendelik, nee. Jy vind dit seker moeilik om die regte een te kies. Kim, Prinses. sê my, ken jy die stad van die kieme baie goed? Liewe prinses, ek ken dit asof ek dit self gebou het. So waar, moenie so vreeslik trots daarop wees nie. Verskoon tog, prinses. Ek wil praat met julle koning. Die laaste wat ons gehoor het is dat ons koning doodgemaak is deur 'n ander bredeleier. Maar dit is iets wat gereeld by ons gebeur, prinses. Dis perfek. Nou ja, en neem ons dan al toe. Oh, Wag eers. Val aan! Die tweede een. En wat gaan jy maak as ons 'n dosyn gevang het? O, dan vra ons Hula om na hulle te kyk. Jy droom seker. Oh. Oi. Die derde een. Dit is hier. O, wel, dit moet seker die nuwe leier wees waarvan jy my vertel het. Ek dink dis tyd om ergens te gaan wegkruip. Die kind van die sterre is nie meer ver. Gruwel, dis jou beurt. As jy wil hê dat hy my dopa moet drink, skat, dan moet jy sy neus toeknyp sodat hy sy mond kan oophou. O, jy's laf. Hy lyk nie juis vir my baie sag aan. Dis onmoontlik. Hy wil my byt. Bronk, kom hier. Hy slaap, prinses. Stuur hom vir my en doen dit gou ook. O, oh, prinses, ek het nou net van jou gedroom. Bly stil, Ronk, en luister na my. Ek wil hê jy moet nou dadelik hierdie skrumminkel uitslaan. Hy het die rus nodig. Maar prinses, hy lyk so gevaarlik. Kom ek wys jou. Daar's hy. Hy's so uit soos 'n kers. Dis snaaks. Die kieme val ons nie meer aan nie. Maar hulle het seker besef dat ons heeltemal te sterk is vir hulle. Ek vertrou nie die vrede nie. Ek is seker is 'n lokval. O oh, nee, hulle moet ons beskou as helde met al die gevangenes wat ons saamdra. Die arme goed het net respek vir brute krag. Maar dis irriterend, Darius. Ek verkies dit daarom om beskou te word as 'n groot held eerder as om soos 'n wilde dier aangeval te word. Melo en Wibber, dis julle beurt. Doen dit nou. Wat is dit? Dit lyk asof hy bang is. Miskien is dit 'n kiem wat hulle vir ons wil gee as 'n soort vredesteken. Hulle sal so iets doen. Hulle het mos nie waardes nie. Versigtig, Darius, dit lyk verdag. Goed, pas die ander op. Moenie bang wees nie, jou arme ding. Ek is nie van plan om jou op te eet nie. Toe, dis jou beurt. Gaan weer hom plat, Kim. Darius, pas op met haar kras. Huh? Waar? Dit het gewerk. Ah, dis vanselfsprekend, my skat. Al my doepas werk. Ah. Wat moet ek nou maak? Dis verskriklik. Darius word wakker. Daar so, wat so jou pak? Ek is magteloos. Die pole van harmonie. Ek moet binne in myself reis. Ek moet net deurbreek. Ek moet hom sy harmonie van lig teruggee. Ja, nee, dis hoogtyd. Het jy lekker geslaap? Nou jy liewer daardie kiem dop. Hy is dalk die superwese. Bravo, Gruwel, vir jou doepas wat elke liewe keer werk. Jammer vir hom, maar ek gaan Darius met die grond gelyk maak. Moenie bekommerd wees nie, ek is op pad. Hey, oeh, Staan stil, Hula. Dis die superwese. huh, jy praat van 'n superwese, maar as ek en Homerus nie daar was nie, het hy jou net so rou opgeëet. Hou sy hand vas, Homerus, en konsentreer. Ons moet hom ons krag gee. Wat moet ek nou doen, hè? Bly stil, Ola, en kyk wat ons doen. Homerus, toer met die ster. Gou. Dit het gewerk. Dankie aan jou, Homerus, want jy is ons wurmpie van lig. So ek help jou darm 'n bietjie om jou doel te bereik. Maar natuurlik, sonder jou is dit onmoontlik. Jy moet onthou die diamant het jou gekies om my te help. Hy het sy lig aan jou gegee. Dis jy wat daaroor moet waak. Dis maar reg. En nou is ek ook glad nie meer belangrik nie. Maar as jy nie daar was nie, Hula, wie sou dan kos gemaak het? Nou praat jy. Al ons avonture het my honger gemaak. Hoe klink 'n lekker dik koolsop? Ek sal wonderlike geregte in hierdie nuwe pot kan kook. Jy sal liewer daai helm moet opsit. Kyk net wie kom daar aan. Op julle knieë, julle wurms. Hula, jy's 'n ware leier. Ek wil jou net herinner daaraan dat ek my deel van die ooreenkoms nagekom het. Jy skuld my 'n kamer in die paleis. O ja, jy's nie ernstig nie. Jy kan dit maar op jou maag skryf, Gruwel. Dit is alles jou skuld. So jy gaan terug na jou grot toe. Dan kom ek ook nie die tweede deel van ons ooreenkoms na nie. Die tweede deel van ons ooreenkoms? Jy het vergeet jou uitslag. My room het nie gewerk nie. Jy gaan 'n ander een nodig kry. Heks, dartrate, help my tog! Het julle ander enigiets gehoor? Jou heks! Ek het jou teruggekry. Hou weg! Jy gaan nie weg! voorraad moet probeer. Dis ons, dis ons. Weer om weer die reënboog in te kleur. Dis ons, dis ons. Wie gaan al die vrees besweer? Dis ons, dis ons. Ons van naaste liefde leer. Dis ons, dis ons. Wie gaan weer die aarde laat leef?